Graad 12 is ons nog steeds vir die hoofstuk van rye en reekse en ons gaan nou aan na meetkundige rye, geometric sequences. We've done the arithmetic ones, rekenkundig, nou is ons by meetkundig. Die verskil tussen rekenkundige rye en meetkundige rye is dat meetkundige rye het nie 'n konstante verhouding, 'n konstante verskil. Hy het 'n verhouding. Geometric sequences got a ratio. Nou 'n ratio beteken in steede van dat ek aftrek, deel ek. Term 2 gedeel deur term 1 moet gelyk wees aan term 3 gedeel deur term 2. That's very, very important. Hy het 'n verhouding in steede van 'n verskil. So my eerste term is A, soos my eerste term altyd is. En dan is my konstante verhouding R. So term 2, dink bietjie mooi, gaan dan wees die eerste term maal 1R. Die term 3 gaan dan wees die eerste term maal R maal met nog 'n R. So daar's 2 R wat vermenigvuldig word. The fourth term is going to be the first term times R times R times R. So Tn is therefore going to be the first term A times 1 less than NR. Sien julle waar kom dit vandaan? Term 2 is A maal 1R. Term 3 is A maal 2R. En term 4 is A maal R maal R maal R. Just a note, because we're going to do the logarithms only later, in inverse functions, maar hierdie kan julle vir eers maar net onthou, maak 'n nota van dit. Wanneer ek enige iets tot die mag x gelyk aan 'n getal het, b tot die mag x is gelyk aan c, dan kan ek dit gaan oorskryf. I can rewrite it to determine the value of x by using logarithms on my calculator. Jy sal sien op jou saprekenaar is daar 'n log met so 'n blokkietjie en 'n blokkietjie. Nou as jy b en c het, kan jy x uitwerk deur jou log te aktiveer op jou saprekenaar, voetskrif b en c in te sit. Die voorbeeld wat jy gaan gebruik om dit vir julle makliker te maak is, as jy byvoorbeeld het 2 tot die mag x is gelyk aan 5. How do you calculate x? Ons weet nog nie om dit te doen nie. So ek gaan dit oorskryf en ek gaan sê x is gelyk aan log voetskrif 2 5. So you can put this into your calculator and then you get a decimal value for x that equals 2,32. So as jy so iets kry wat jy nog nie weet om op te los nie, ons het net geleer goed soos 2 tot die mag x is gelyk aan 4, dat ons gesê 2 tot die mag x is gelyk aan 2 tot die mag 2, daarom is x gelyk aan 2. Maar nou kry ons iets wat nie kan werk nie. So therefore we're going to use the log function on our calculators and we're going to determine a decimal answer. Goed, met dit in jou agterkop, kom ons gaan kyk na 'n voorbeeld. Hierdie sê juffrou vir jou, dis 'n meetkundige ry. So kom ons gaan toets of dit waar is. As dit 'n meetkundige ry is, beteken dit daar moet 'n verhouding wees. So let's get the ratio. The ratio we get taking the second term divided by the first term. And that must also equal the third term divided by the second term. So kom ons kyk of dit waar is. As ons tweede term vat, 6 gedeel deur ons eerste term, kry ons 3. 18 gedeel deur 6 is ook 3. So daarom weet ek dat dit definitief 'n meetkundige ry is. So I've got the value of R. So we know the value of A, that's the first term, dis 2. Nou kan ek my algemene formule gebruik en ek kan my A gaan insit. Ek kan my substitusie en hakies, ek kan my R gaan insit. En baie belangrik, dit is dan my Tn formule. Graad 12, jy mag nie die 2 met die 3 maal nie. Why? You're not allowed to write it as 6 to the power of n minus 1. According to order of precedence, power must be done first. So
So jy mag nie maal doen voor die mag nie. So you must leave it exactly like this. As jy sê dis 6 tot die mag n min 1, dan ruk jy weer die arme ou se arm af en jy slaan hom met die bloedkant deur die gesig. So that's not mathematically correct. You may not multiply that too. Jy kan hom verder gaan vir eenvoudig, maar juffrou sal dit vir jou wys, maar jy los vir hom net so, tensy hulle vir jou vra jy moet verder vir eenvoudig. Because here you can clearly see the value of A and the value of R. If they ask you to simplify it further, dan kan jy die volgende gaan doen. Kyk wat doen juffrou. Ek gaan doen eksponentwet nommer 1 in 3 rad. So ek sit die 3 onder die n en ek sit die 3 onder die minus 1. 3 to the power of minus 1 is a third. As ek daai mag wil positief maak, dan skuif ek hom onder die deellyn in, dan word hy 1 op 3. En dan kan ek daai derde gaan maal met daai 2, that's allowed because now all of these are multiplication. So ek het 2 maal 'n derde, gee 2/3 maal 3 tot die mag n. Jy kan gaan toets. As jy kan enige ding hier gaan insit. Daarin en daarin, dit gaan vir jou dieselfde antwoord gee. So hierdie is nou net one loop, that's another loop, but it gives you exactly the same answer. So dis staan nie in haar skoolklere en staan nie in haar matriek afskeidrok. It's the same thing, same person, it's going to give you the same values, but it's another form. So as hulle vir jou vra om dit te vereenvoudig, kan jy dit so toevat, anders los jy dit net so. Leave it just like that, if they don't ask you to simplify it. So die volgende vraag is, wat is term 8? So nou kan ek in hierdie oudjie, onthou, juffrou het gesê, jy vereenvoudig het nie, tensy hulle vir jou vra nie. So ek kan gaan sit 2 maal 3, and I'm going to substitute 8 into that. It's to the power 3 to the power of 7. So term 8 se waarde gee dan vir my 4374. The value of term 8. Laaste vraag wat hulle vra, as Tn gelyk is aan 1458, the value of Tn, give the value of n. Nou kom ons gaan kyk. We use the Tn formula as it is over there. So ons gaan en ons sê n minus 1. Nou kom, kyk mooi hoe juffrou hierdie vereenvoudig. So die eerste ding is, ek vat die 2 oor, dan word hy 'n deel. Nou 1458 gedeel deur 2 is 729. So dan het ek 3 tot die mag n min 1. Reg so? Now, if you make 7 to 9 a base 3, ek kom maar gaan kyk, is dit 3 tot die mag 6. 3 tot die mag 6 is gelyk aan 729. Nou dis wat juffrou nou gesê het. As hierdie was 2 tot die mag x is 4, was dit maklik, want dan het ek gesê 2 tot die mag x is gelyk aan 2 kwadraat, en dan kan clearly see x equals 2. So in this case, I can do it because 729 got in base 3, 3 to the power of 6 equals 729. So ek gaan dan sê, I make bases the same. So as my grondtalle dieselfde is, dan is my eksponente ook dieselfde. Therefore, n minus 1 must be equal to 6, and therefore n equals, if you take that to the other side, it becomes positive, equals 7. So daar het ek die posisie van 1458 is, hy is in plek nommer 7. Ok, het julle dit? Goed, maklik, ek moet net my leerwerk baie goed ken. Let's look at this example. Make some space. Daai voorbeeld is weer, hulle sê dit is 'n meetkundige ry. Meetkundige ry 12 minus 6, 3 en hulle gee die laaste term. The previous example, the last term wasn't given. So die eerste vraag wat hulle vra hier is bepaal Tn.
So die eerste ding wat ek gaan doen, is ek gaan vir R uitwerk. R is term 2 gedeel deur term 1, is gelyk aan term 3 gedeel deur term 2. So ek gaan sê, term 2 is minus 6 gedeel deur 12, term 3 is 3 gedeel deur minus 6. That must be equal to each other if I simplify, en dit is, dis minus 1 half, so ek weet, dis definitief geometric sequence. So I've got the value of A, so now I can determine Tn. Tn het ek al geleer, is R tot die mag n minus 1, so ek gaan nou vir A insit, ek gaan vir R insit, substitutie doen, R insit, R is minus 1 half. Very important again, see how I substitute in brackets, want dis 'n maalbewerking. As ek nie hakies gaan sit nie, dan lyk dit soos minus. En onthou, ek mag nie die 12 met die minus 1 half vermenigvuldig nie. Anders is dit weer 'n bloederige storie. Asseblief graad 12, ek mag nie dit doen nie. Goed, so ek los hom so, I'm not gonna simplify it further, leave it like that. Now I'm going to determine the next question, T6. T6. Kom ons gaan kyk, ek vervang n met 6. Gaan daai net so my sakrekenaar insit en die waarde van term 6 is gelyk aan minus 3/8. Onthou, daai word eers gedoen. Is minus 1 half tot die mag 5. Jy kan dit net so in jou sakrekenaar insit. Jou sakrekenaar is slim genoeg om rangorde van bewerking toe te pas. So, your calculator will first calculate that and then multiply it with 12 to give you answer as minus 3 on 8. Goed, die laaste vraag wat hulle vra, die voorlaaste vraag, bepaal vir n as Tn gelyk is aan 3 op 2, 5, 6. Kom ons gaan kyk, I've got the value of Tn. The value of Tn 3 on 256 en ek het mos my standaard vergelyking klaar uitgewerk of ek het my formule uitgewerk en hy is minus 1 half tot die mag n min 1 en nou kan ek, kom ons kyk na die algebra hierso. Goed. Ek gaan die 12 oorvan en word hy 'n deel. So ek gaan in my sakrekenaar 3 op 256 deel met 12. Nou as jy dit doen, dan kry jy 1, let me just make sure, 1 on 1024, 1 op 1024. As jy deel met 12 en dis minus 1 half tot die mag n min 1. So that's the case. And now, remember, if I take the minus base and I power it to a even number, as ek 'n minus basis verhef tot 'n ewe mag, dan is my antwoord positief. Want 2 maal 2, minus 2 maal minus 2 gee 4. Minus 2 maal minus 2 maal minus 2 gee minus 8. If it's even, it's positive. So, now I will see that minus 1 half to the power of 13. Minus 1 half to the power of 13 is going to give me 1 on 1024. Dat my basisse maak ek dieselfde. Dit is nie, ja. Just quickly make sure. Excuse, hier is verkeerd. Dis al 'n minus tot die mag 10. Want dit moet ewe wees, né? So as jy gaan kyk, 'n half tot die mag 10, gee vir my 1 op 1024,
minus half to the power of 10 also gives me 1 on 1024 because it's an even power. So nou is basisse dieselfde. As basisse dieselfde is, dan beteken dit the powers are also the same. Therefore, 10 equals n minus 1. En dan as ek die 1 oorbring, word hy 'n positief. So n is gelyk aan 11. So this term, 3 on 256, will be in position number 11. Goed. Laaste vraag is, hulle het ons laaste term vir ons gegee, the last term was given. So now they ask you, how many terms are there in this geometric sequence? Hoeveel terme is daar in hierdie meetkundige ry? So ons gaan die laaste term, minus 3 op 2048, gelykstel aan ons standaard vergelyking. Ons vergelyking wat ons uitgewerk het, ons formule. En ons formule was 12 maal minus 'n half tot die mag n minus 1. So ons gaan eers weer daai oorvat, 'n maal word 'n deel. So if you divide that with 12, you get minus 1 on 8192. Goed, dis dan gelyk aan minus 'n half tot die mag n min 1. Nou, omdat hierdie antwoord negatief is, weet ek, this power must be uneven, because if it's uneven, it's going to be negative. So ek gaan nou soek, 'n half tot die mag 10 het ek nou gesien is 1024. So ek gaan nou op my sakrekenaar probeer tot die mag 11, ek skiep 12, want anders sou hy nie negatief wees nie. En as ek so speel op my sakrekenaar, dan sien ek minus 'n half tot die mag 13 geef my minus 1 op 8192. So now I've got bases the same, therefore powers must be the same, en daarom kan ek dan vir n bereken, daarom is n gelyk aan 14. So in my 14de posisie